Joshua 1:9 sê, wees sterk en vol moed. Hy sê, moenie bang wees nie, moenie skrik nie, moenie verward wees nie, los die goede. Want ek, die Here jou God, is by jou. Ek hou jou en ek is saam met jou oral waar jy gaan, oral waar jy jou voet neersit, as ek die Here met jou. En dan is ons bang om sekere territories in te gaan, omdat ons is bang vir wie ever hy heers. Een ding wat ek weet, no matter wie heers in watter territory, ek loop met my God op bendestorm. Ek spring met hom oor 'n muur, ja, met guns en alles, ek oor hy muur, ek sê vir jou, ek lyk soos 'n saksament wat oor hy muur, maar die Here ken my hart, ek is oor hy muur, solank dit met God is. Nou, baie mense het jou afgeskryf, baie mense het gesê ek wil niks te doen wees met jou nie, baie mense het 'n klomp goed te sê oor jou, maar ek wil hê jy moet verstaan dat die Here is met jou oral waar jy gaan, ten spyte van hoe hulle oor jou voel, gaan jy nog steeds beweeg. Maar die Here wil hê jy moet weer sê, plan rondom jou lewe gaan nie verander omdat mense jou nie like nie. Ek wil hê mense moet dit verstaan, omdat jy nie vir Wouks like nie, gaan nie beteken dat die Here nog steeds nie vir my die president van Suid-Afrika gaan maak nie. Ek wil hê jy moet verstaan, nie omdat jy van my like gaan dit beteken dat my lewe gaan nie beter word nie. Ek gaan nog steeds behaal dit wat die Here wil hê ek moet behaal. Ja, ek gaan nog steeds die president. Ek gaan nog steeds die president is en ek gaan nog steeds 'n miljonair word. Ek weet nie hoekom julle nou nog so teen my is nie. Jy mors jou energie. Hoor gou hier, ek wil hê jy moet lees as daarna tot jy kan mos omkeer vorentoe lees. Hoe sê mens? Lees hier. Lees agter. Wag. Lees maar. Hy vra duiwel, as jy nie moeg, moeger, moegster nie, hè? Wat gaan aan? As jy nie moeg nie. Jy try en jy try en jy try, maar jy kry geen punte nie, want as jy rugby nie, want ek tackle nie vir jou nie, jy tackle vir my alleen, want weet jy wat nie, Exodus 14 vers 14 sê, ek doen nie sulke losgoede nie, jy kan maar sulke losgoede beklei jy maar jou bekleiertjie. Ek weet wie is God. Ek weet wie is die Here, so al doen jy wat, jy sal net terugkom om te kom sê, Wouks, weet jy, ek het nog nie van jou gehou nie, julle kry mos hy mense. Maar jy sê, jy is nog 'n goeie mens. Want ek het gehoor die mense sê jy is, hey, stop treating me based on what you hear from other people. Treat me based on the experience you have with me. Ek sê het aan mekaar, dis hoe ons die Here ook treat. Ons treat die Here based op baie goed wat mense sê. Maar ons treat nie die Here op die experience wat ons met God het. Die try die Here. En jy gaan sien wie God is. So as ek vir wat is God, dan hy sê, Wouks, sit. Ek wil jou verduidelik wie die Here is. So mag die Here seën. O, mag die Here vir julle seën, geseënde week vorentoe. Wie is God dan?